Vrienden, goeiemorgen. Dit is dinsdag 23 maart. Ons is bij Koffiekuier 362. En hierdie week gaan ons dalk so bietjie vinniger deur die teksgedeeltes gaan. Ek gaan nie noodwendig elke keer die hele perikoop lees saam met jou nie, of twee of drie perikope nie. Want soos ek verlede week gesê het, ek wil graag probeer om dit so te spasieer dat ons teen paas naweek by die paas gebeure kan uitkom ook in die Matteus Evangelie. Vandag lees ons saam uit Matteus 21 vers 28 tot aan die einde van die hoofstuk vers 46. En dis twee gelykenisse. Ek wil regtig vir jou vra dat jy dit gaan lees op jou eie iewerste vandag. Want die eerste vertel Jesus twee gelykenisse. Die een gelykenis dan van die twee seuns wat deur die pa gesê word om in die wingerd te gaan werk. En ons ken daardie bekende gedeelte nie. Die eerste seun wat sê ek wil nie. Maar dan later spyt kry en dan gaan werk hy toch in die winkel. Die tweede seun wat vir hom sê, goed pa, ek sal gaan werk, maar hy gaan net eenvoudig nie en hy doen nie dit wat sy pa van hom gevra het nie. En dan die tweede gelykenis gaan oor die boere en die wingerd van die grondbesitter wat een stuk grond gekoop het, wingerd aangeplant het en dit verhuur het aan boere. En elke keer wanneer hy dan iemand stuur om sy deel van die oes, sy huurgeld dan nou in te samel, dan is daar groot moeles en op die ouwe dan stuur die grondbesitter sy seun om die oes te gaan insamel, sy deel van die oes te kry en dan maak hulle die erfgenaam dood. En dan die hele gesprek wat Jesus daar in aanleiding daarvan het dan nou met die fariseers en die mense rondom hom wat sê dat oor die klip wat gekies is, wat hulle gesê het nie is nie goed genoeg nie en hom afgekeer het. En dan eindig hierdie gedeelte met vers 45, toe die priesterhoofd en die fariseers Jesus gelykenisse hoor, het hulle besef dat hy op hulle sin speel. En daarom wou hulle hom gevange neem, maar hulle was bang vir die skare omdat die hom as 'n profeet beskou het. Nou vriende, Jesus' gesprek met hierdie Joodse leiers is nog glad nie klaar nie. In hierdie twee perikope vertel hierdie twee gelykenisse, eintlik drie, as jy ook die gelykenis van die bruiloof van hoofstuk 22 bytel dan nou. En met hierdie gelykenisse wil Jesus baie duidelik die priesterhoofd en die familiehoofde se onbetroubaarheid en se ongehoorsaamheid uitwys. Onbetroubaarheid omdat hulle nie regtig as gesante van God opgetree het nie en ongehoorsaamheid omdat hulle ook nie wou gehoor gee aan dit wat die Vader vir hulle gevra het nie. Nou, die eerste gelykenis is baie interessant. Dit vertel hierdie verhaal, soos ek nou gesê het, van die twee seuns wat in die pa se wingerd moet gaan werk. Die een is gehoorsaam en hy doen wat die vader wil, al gebeur het dan ook eers later in die dag, wanneer hy al spyt kry daaroor. Die ander een, sê hy sal in die wingerd gewerk, maar hy doen het eenvoudig net nie. Nou, daarmee wou Jesus eintlik die sê dat die tollenaars en die prostituie, die mense wat van wie dit nie verwag het nie, dat hulle die koninkryk van God sou ingaan voor die Joodse leiers. Die Joodse leiers was die wat gedink het, hulle het eintlik 'n plekkie gereserveer, hulle hoef nie baie te doen nie, hulle gaan maar net aan, want hulle is mos nou deel van die koninkryk van God. En alhoewel hierdie Joodse leiers die boodskap van God gesien het en gehoor het in die persoon van Johannes die Doper, in Jesus en sy optrede, het hulle net nooit so ver gekom om regtig berou te hê oor hulle manier van lewe en te glo dat Christus die Seun van God is nie. En dan volg Jesus hierdie gesprek oor gehoorsaamheid op met die gesprek oor geloof na aanleiding van die gelykenis van die huurders en die wingerd. Hy verwoord hiermee eintlik die hele lang geskiedenis van teenstand wat daar by die Joodse leiers was telkens teen God, teen die manier waarop die profete God hanteer het en die volk dan nou die profete behandel het en eintlik mishandel het, wil die mens amper sê, en dieselfde sê Jesus gaan met God se seun gebeur. En op 'n manier wil hy sê, Jesus kon dit nie duideliker stel nie. Hierdie gelykenis van die boere en die wingerd spel letterlik uit dit wat binne die volgende paar dae sou gebeur, wanneer die Joodse leiers, die familiehoofde en die priesterhoofde dan vir Jesus oorlewer, om gemartel en gekruisig te word dan ook. Nou, met hierdie twee gelykenis, vriende, maak Jesus dit baie duidelik, dat die koninkryk van God juis weggeneem sal word, van hulle wat dink dat hulle dit sonder om werklike prestasie gehoorsaamheid, die implikasies van gehoorsaamheid te besef, te aanvaar. Jesus kom sê vir hulle, julle wat die wet het, wat die Torah het, julle wat die julle geskiedenis van tradisie saam met God geloop het, julle dink julle het klaar die koninkryk, maar dit is nie so nie. Want julle kan nie op grond van dit wat julle presteer, op grond van dit wat julle doen, die wetsonderhouding, kan julle in verhouding met God leef nie. Dit gaan oor genade en geloof, dit gaan oor gehoorsaamheid om regtig
met dit bezig te wees wat God wil hê, ons moet mee bezig wees. En aan die andere kant sê Jesus, sal die koninkryk dalk juist gegee word vir die van wie ons dit nou normaalweg nie so verwag nie, maar wat in gehoorsaamheid hierdie pad van discipelskap aanvaar. Nou, vriende, die Jode maak die fout om te dink dat hulle vir Jesus uit die weg kan ruim deur hom dood te maak, maar wat eerder sou gebeur, weet ons mos nou, sê Jesus ook in die gelykenis, is dat hulle verpletter sal word. Juist die klip wat afgekeer is, sal die hoeksteen word waarop God sy kerk bou. Jesus haal natuurlik aan uit Psalm 118, die woord van die psalmdigter dan ook daar. Nou, op 'n manier wil mense sê, hoe tragies is dit nie, dat die Jode, hulle wat juist vanuit die verbondsvolk kom, hulle wat juist die pad eindelijk saam met God geloop het, deur die profete, deur die Ou Testament, deur die geskrifte heen, dat hulle op die oude en die koninkryk sou mis. So ironies. En dan die vraag wat ek vanoggend vir jou wil vra is, mag ek en jy baie seker maak, dat ons nie dalk die koninkryk mis, omdat ons vashou aan ons eie vooropgestelde idees en ons gemaklikheid met ons, kan ek maar sê, ons posisie in die koninkryk van God nie. Dat is regtig, vriende, elke dag opnuut sal sê, Here, ons wil in afhanklikheid van U leef. Dit gaan nie oor wat ons doen nie, dit gaan nie oor hoe ons presteer, hoe ons dink oor die lewe nie, dit gaan oor afhanklikheid van Jesus Christus en dan navolgenskap, dan in sy spore loop, dan disippels wees van hom wat regtig die geregtigheid van die koninkryk van God, waaroor ons baie gelees het in Matteus, dat ons dit sigbaar sal maak in die verhoudinge waar ons leef, in ons huwelike, in ons kinders, in ons familieverbintenisse, in ons breër netwerke binne die gemeenskap, teenoor armes, teenoor die weduwees, noem maar op, al die goed waaroor Jesus in Matteus met die mense gepraat het, dat ons sal besef, dis waaroor dit in die koninkryk van God gaan. 'N Verhouding met God, wat op die ou end uitspeel op die horizontale vlak, ons gaan môre so 'n bietjie meer daaroor ook met mekaar saam praat. Vriende, dalk is dit opnuut weer tyd, dat ek en jy, dat ons regtig mooi sal gaan nadink oor, wat is ons posisie in Christus, en hoe bepaal dit die lewe wat ons leef as koninkrykskinders van God hier op aarde. Ons is in hierdie laaste 2 weke voor Lijdenstyd, mag ons regtig hierdie pad saamstap, ek het Sondag ook in die erediens daarna verwys, mag ons hierdie pad saamstap om te besef, watter implikasies het die plaasvervangende liefde van Jesus Christus in die kruis vir my en jou gehad, en hoe kan ons dit uitleef in ons lewens van elke dag ook. Kom ons sit so, dan bid ons saam. Here, baie dankie dat ons vanmôre ook vir U kan stil raak op 'n oggend hier in Pretoria, waar dit bewolk is en koelerig is, na gister se lekker reënbui, Vader, dat ons kan weet, ons is afhanklik van U. Here Jesus, ons kan niks doen sonder U teenwoordigheid in ons lewens nie, en dat alles wat ons doen in hierdie lewe maar net moet gaan oor die verhouding waarin U met ons leef, en van daaruit dan die implikasies daarvan, ook vir ons disipelskap. O Heilige Gees, mag ons dan ook vanmôre vra, dat U vandag vir ons sal help om so te leef, dat U verheerlik word. Dat ons dalk opnuut ook weer sal nadink, Here, oor die posisie wat ons het, die pad wat ons geloof saam met U geloop het, en of ons dalk maar net 'n stuk gemaklikheid binne die kerk gekry het, dat ons regtig sal vra, mag dit alles net gaan oor U. Seën vir ons, wees met ons, en verheerlik Jouself in ons lewens. Here Jesus, ons bid dit in U naam. Amen. Vriende, ek hoop jy het 'n lekker Dinsdag verder. Ons is al op blikbekers in die huis, die res is ingepak, maar dit gaan goed, ons vorder heel goed, en ons sien uit daarna om ook hierdie week lekker te kan afskeid neem, vir ouers te kan saamkuier, 10-10-1, maar 'n bietjie emosioneel wees ook, oor die verhoudinge wat die mens achterlaat, maar ons weet, dit is in die Vader se hande. Hoop jy het 'n mooi dag verder, ons gesels môre oggend weer saam. Mooi loop.